Hi, ek is Milan en ek help graag vir jou om voor te berei vir jou monoloog. En vandag praat ons spesifiek oor emosie. Nou in die vorige video's het ek gepraat oor gedagteoorgange. En ons het dit gemerk met so 'n hakkie, wanneer jy van een gedagte na 'n volgende gedagte oorgaan. Ons noem dit beats, want 'n beat is 'n pauze. Maar in daai geval is dit vir my, dis 'n gedagte beat. In ons bedryf praat ons ook van 'n emotional beat. Dis wanneer jy van een emosie na ander emosie oorgaan. En ek merk dit op my teks met 'n skuinstreep. As dit 'n kleiner oorgang is, 'n korter pauze, sit ek een skuinstreep. Maar as daar 'n groter oorgang is en my pauze is langer, sit ek twee strepe, twee beats. So jy kan dit so op jou teks gaan merk. Gaan kyk waar gaan jy oor van een emosie na 'n ander. Wat is hierdie karakter se verskillende emosies? Want onthou nou, jy kan nie net een emosie in 'n monoloog hê nie. As ek net kwaad is deur die hele monoloog, dan is dit 'n vervelige monoloog. Daar moet groei of verandering wees. Al is dit van 'n bietjie kwaad na baie kwaad. Dit hoef nie rond te spring van happy tot sad tot gefrustreerd nie, maar daar moet 'n variasie wees. Daar moet groei wees, 'n kurwe. En dit moet jy gaan merk op jou teks. So, ek gaan vir julle lees 'n stukkie waar ek spesifiek vir my 'n emotional beat ingesit het. Van my karakter oorgaan van kom ons sê frustrasie en kwaad na 'n klein bietjie hartseer. Sy praat oor hoe haar pa altyd vir haar gesê het hoe sy moet aantrek en wat 'n dame doen en wat 'n dame nie doen nie. En my karakter kan ek hoor is gefrustreerd oor hoe haar pa met haar gepraat het. Maar dan sê haar pa ook vir haar: "Ek dink jy's 'n goeie meisie. Ek is eintlik lief vir jou." En dit gaan oor vir my in 'n bietjie van 'n meer 'n hartseer. So sy sê hier: "Maar die preker hou nie op nie. Hy sê, hoekom trek jy so slordig aan? 'N Jong dame moet blouse en rompe dra. 'N Jong dame sy haar hare nie so kort nie. 'N Jong dame sit nie so nie. Gebruik nie sulke taal nie. Praat nie so met haar pa nie. Sy moet luister en stil sit en gehoorsaam wees. Vra maar vir jou ma," sê hy. "Jy is so 'n goeie kind. En pappa wil net hê almal moet dit kan sien." So vir my is dit een tipe emosie beat 'n bietjie van 'n ander emosie. So gaan merk dit in jou teks. Maar en hier is die triekie gedeelte. Ons is geneig om emosies te interpreteer in die ekstreme. Jy dink as jy kwaad is, dan moet jy skree. Want baie keer as ons as akteurs dink as ek kan wys hoe hard ek kan skree, dan gaan almal sien hoe confident ek is as 'n akteur. Ek kan hard praat en ek skree en ek is daai ekstreme van kwaad wees. Daar's 'n baie interessanter manier om kwaad te speel. Het jy gesien Meryl Streep se interpretasie in The Devil Wears Prada? Sy het sag gepraat. Sy het stadig gepraat. Sy het baie keer laer gepraat. Sy het soms haar register geskuif na laer, maar sy was sag en sy was stil, maar sy was baie kwaad. Jy hoef nie te skree nie. Jy hoef nie na die ekstreme toe gaan nie. Vind interessante maniere om 'n emosie te wys. 'n Ander ekstreem is hartseer. En ons dink dat jy moet daai traan uit jou regter oog laat kan rol, dan is jy 'n fantastiese akteur. Hartseer eindig nie altyd in trane nie. Daar is 'n lektor van my wat gesê het dit is baie interessanter om vir 'n akteur te kyk wat probeer om nie te huil nie, as wat dit is om vir 'n akteur te kyk wat 'n huil probeer uitdruk. So veg teen daai huil. Op 'n stadium gaan die trane dalk loop, maar dis interessanter om te kyk hoe jy kan hoe lyk dit as jy terugtrek eerder as om so hard te druk om daai trane in daai hartseer uit te druk. Dis die slegste ding om te kyk na 'n performance waar iemand fake is. Daai emosie moet regtig uit jou binneste kom en dit is seker die moeilikste deel en dis seker na waar tegniek inkom. So hoe doen jy dit? Hoe voel ek hartseer? Hoe voel ek kwaad? Hoe voel ek gefrustreerd? En jy as 'n akteur moet gaan onthou hoe jy gevoel het toe jy eendag hartseer was. Ons praat van emotional memory. Ons het almal emotional memory. As jy 'n karakter speel wat wie se pa dood is, beteken dit nie jy kan dit net speel as jou pa reg dood is nie. Maar dit beteken jy kan gaan intap op 'n keer toe jy verlies ervaar het. 'n Mens moet egter waak daarteen dat
jou emoties en jou karakterse emoties moet nie die mekaar raak nie. Gebruik hierdie oefening van emotional memory om te onthou hoe so emosie gevoel het. Maar deur repetitie en het oor en oor doen en hoe beter jou monoloog ken, raak dit meer deel van jou karakter as van jou, sodat jy op die ou end, in jou finale performance, is dit jou karakter wat hartseer is en nie jy nie. Jy kan nie daar staan en huil oor jou hond wat dood is 5 jaar gelede, maar eintlik is jy besig om 'n ander karakter te speel nie. Maak daai emosie uiteindelik deel van die, maar sê van die fiber van jou karakter. So baie sterkte in jou reis met emosie. Gaan speel, weer eens. Doen dit oor en oor en gaan kyk waar sit jou emosie en oefen dit in. En dan praat ons volgende keer oor jou finale aanbieding.